dan sit jy hom op die vensterbank en dan los hom oornag om droog. Plastiek sakjes, vat jou rubber rekkie en maak jou sakkie toe. As hy klaar in jou sakkie is, draai jy hom styf toe en maak hom met sy elastiek. Jy kan 'n plastiek sakkie gebruik. En dan moet jy hom styf toe draai. Nou, maak jy jou gemors skoon. As jy nou klaar jou hemp aan al twee kante geverf het, maak hom toe met glad wrap. As jy hom nou klaar geverf het, draai jy hom om en jy verf die ander kant. As jy klaar is, verf jy nou jou hemp in enige kleur wat jy wil. Sit jou rekkie nou om jou hemp. Laat hy in 'n sirkel in rubber rekkies en jy maak jou hemp vas. Dan vat jy jou rubber rekkies en jy maak jou hemp vas in omtrent 8 in jou hemp in die middel en begin draai. Draai al die pad tot jou hemp ingedraai is. Rol hom op 'n sirkel op die vloer. Dit werk baie makliker op jou vloer. Stap 1, vat jou wit hemp, enige verf van enige kleure, rubber rekkies, 2 potjies met water. Een dun kwassie en een dik kwassie en jou hemp. Geverf van van enige kleure wat jy wil, rubber rekkies, 2 potjies water, een dun en een dik kwassie en of course jou ou wat jy benodig is, vandag gaan ons tie-dye. Jou wys, moet jy jou werktafel met koerantpapier bedek. Om weer gebruik, laat ek jou wys. Het jy 'n ou hemp wat jy wil weggooi? Wag, want jy kan hom weer gebruik.